Goeienaand. Voel het vir jou asof jy nie sterk genoeg is vir die dinge wat vandag in die lewe gebeur nie. Voel het vir jou asof jou geloof nie sterk genoeg is om die uitdagings, die challenges, die probleme en dit wat ons nou in die lewe beleef in die gesig te staar nie. Voel het vir jou asof jou geloof minder word, wegkwyn. Wat dan wil ek hier met vanaand saam met my aandagtig in die woord van die Here in delf, om te kyk, wat is dit wat ons geloof steel en hoe keer ons dit? Die vraag natuurlijk is, kan my geloof wegraak, ophou, wegkwyn? As die woord dan juist sê, geloof vergaan nimmer meer. Ons lees dit in 1 Korintiërs 13 vers 13, in context sê hy profesie en gawes vergaan, maar drie dinge vergaan nie, en hy sê, en nou bly, geloof, hoop en liefde. Hy sê, geloof bly dan. Kan geloof dan wegraak? Kan geloof dan wegkwyn in my lewe? Is dit moontlik? Kom ons kyk of ons die antwoord kry. Jesus het vir ons een reguit antwoord gegee, Lukas 22 vers 31 en vers 32. Nou, ons het al voorheen na hierdie gedachte gekyk, maar ek dink in hierdie tyd wat ons leef, is dit baie belangrik om weer hierna te kyk. Hy sê, en die Here sê, Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. Ek lees weer, Simon, Simon, kyk. Simon, Simon, kyk. Ek en jy moet wakker wees. Ons moet kyk. Hy sê, kyk Simon, wees wakker. Die woord praat juis van die vijand en sê, wees wakker, wees nigter. Die vijand loop rond soos 'n brullende leeu op soek na wie hy kan verslind. Hom moet julle weerstaan, standvastig in die geloof, sê die woord. So, ek wil vir jou ook die woorde sê, of die woordjie sê, kyk, wees wakker, die Satan begeer na jou. Hy begeer al lank al na die mens. Vader het vir Kain gesê, die sonde lê en loer vir jou, en sy begeerte is na jou. Jy moet oor hom heers. Hy praat van die sonde, maar hy hanteer die sonde nie as 'n aksie of 'n voorwerp nie. Hy maak die sonde 'n persoon deur die volgende woorde: lê, loer, sy, hom. Jy moet oor hom heers. Asof dit as te ware 'n persoon is, nie 'n aksie nie, nie 'n daad alleen nie, maar 'n persoon. Ek is oortuig hy verwys na die vyand self. Wat sê die vijand begeer na jou, jy moet oor hom heers. En dit wil ek vir jou duidelik sê, terwyl ek jou nie oop kyk, wil ek vir jou sê, kyk, wees wakker, kyk, die vijand begeer na jou, en hy wil iets doen, hy wil jou sif. Hy sê, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. Hy wil sif, wat wil hy sif? Vers 32, maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie op hou nie, dat jou geloof nie ophou nie. Want die woord sê, wees wakker, wees nigter, die vijand loop rond soos 'n brullende leeu, op soek na iemand om te verslind. Hoe moet julle weerstaan, standvastig in die geloof? Dis juist ons geloof wat ons gebruik om hom teë te staan. Dis juist ons geloof wat ons gebruik om oor hom gesag, autoriteit en oor hom krag te hê. En hy weet dit. So wat gaan hy wil sif in jou lewe? Wat gaan hy juist wil minder maak in jou lewe sodat hy meer kan word in jou lewe? Hy gaan jou geloof wil minder maak. Want dan het jy minder om hom mee te weerstaan en sterk teen hom te staan. So ja, Jesus sê wel dat geloof kan ophou.
Al sê in Korintiërs 13:13, die geloof vergaan nie, die beginsel van geloof verschaan nie. Dit is altijd die inhoud van die geloof, die vergaan nie. Maar die geloof in my hart, en dit is wat die Engels ook vir ons mooi sê, hier in Lukas 22:32, ek lees vir jou, "But I have prayed especially for you, Peter, that your own faith may not fail." That your own faith may not fail. Ja, die beginsel van geloof vergaan nie, maar jou geloof en my geloof, dit kan die vijand sif, dit wil hy minder maak in ons leven, dit moet ons verhoed. Nou, hoe verhoed ons dit? Voordat ons kyk na wat veroorsaak dat my geloof minder word. Hoe verhoed ek dat my geloof minder word? Wel, ons begin met dit wat Jesus gesê het. Jesus sê, ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie sal ophou nie. Om te bid, om te bid. Gebed, gebed, gebed. Jy sien, gebed is nie net een actie van geloof, wat dinge laat gebeur, wat ons glo gaan gebeur nie. Ek wil vir jou sê, dat gebed ook jou geloof stig. Ek weet nie van jou nie, maar wanneer ek baie keer moeg is, moedeloos is, ek voel my geloof is swak en ek is geestelik swak, dan gaan ek gewoon een kerk toe, ek maak die deure toe wanneer niemand kan plan en ek kies een tydperk wat daar, een tyd wat daar niemand is nie, en dan bid ek uit my hart uit. Ek bid voluit, selfs hardop, ek bid vredig. En na een tydperk voel het of my geloof weer sterk is. Voel het of my geloof weer versterk is. En voel ek weer sterker. Ek gaan in die bid ook in tale. Want die woord sê, hy wat in die taal bid, stig homself. Nou voel het of my geloof weer sterk is. So die beginsel van gebed is belangrijk. Om jou geloof te beskerm en jou geloof te versterk. Jesus leer ons hierdie geestelike beginsel. Wat het hy gedoen om te verseker dat Peter sy geloof nie ophou nie? Hy het vir Peter sy geloof gebid. Dit is die tweede beginsel van gebed wat ons moet in acht neem. En ek dink dit is een geestelike reël wat Jesus neergelê het, dat ons moet vir ons geloof ook bid. Ek ben reg gehoor. Dat ons moet vir ons geloof ook bid. Jesus het dit gedoen. Jesus het vir Petrus gebid en die thema van sy gebed was gewees, Petrus se geloof moet nie ophou nie. Dit wil vir my sê dat ek kan vir my geloof bid. Ek kan die thema van my gebed maak, as ek met Vader bid, Vader, ek bid vir my geloof, dat het nie sal ophou nie. Ek bid vir my geloof, dat het net sterker sal word. Want God is die een wat die maat van geloof in elk geval gee, lees ons in Romeine. Dan kan ons bid vir ons geloof. Die derde beginsel, wanneer kom van gebed, wat ons hier raak lees, en hiervoor kan ek en jy net sê dankie. Dis iets wat ons kan toepas nie, maar hiervoor kan ons net sê dankie. Is die feit dat Jesus vir ons bid. Want ek glo net soos wat hy vir Petrus gebid het. Sit hy aan die regterhand van die Vader en hy tree vir ons ook in. In hierdie tyd, wat dinge so moeilik op hierdie aarde is, wat dinge met veel uitdagings in ons leven na vore kom, glo ek, wil ek glo, met rustigheid my hart, met rustigheid my hart, dat daar is een hoëpriester, Jesus Christus, wat vir ons geloof bid, dat is, dit sal sterk bly, sterk staan. Die tweede beginsel wat ek aan dink, as ek dink aan geloof, beskerming, hoe om my geloof te bewaar, dat dink ek aan die woord self, om in die woord te wees, en die woord te bid, die woord te dink, want die skrif leer ons, geloof kom deur die gehoor, en die gehoor deur die prediking van die woord, geloof kom deur die prediking van die woord, om jouself in die woord te vind, om jouself met die woord te voed, om die woord te bedink, en die woord te praat, en die woord te bid.
Jy het seker gesien dat in die kerk se mure nou, in die gemeente se mure, het ons oral skrifverse geplak. Albei kante, die mure is net geplak met skrifverse. En het gewonder waarvoor is dit? Dit is daar om te bid. Ons intercessors bid dit in jou leven in, ons bid dit in die gemeente in, ons bid woord. Want die woord keer nie onverrigte sake terug nie, maar vervul waarvoor het gestuur word, lees ons in die skrif. Bid woord, woord, bou geloof. Wat is dit dan wat geloof steel? Of my geloof sif? Of hoe kry die vijand het reg om my geloof te sif? In die eerste plek, hy skuif jou persepsie. Hy kry jou om na dinge te kyk met 'n verkeerde oog. Hy kry jou om te fokus op die vrese, te fokus op die omstandighede met vrees. Ek lees vir jou Matteus 8, 24 tot 26, en daar het 'n groot storm op die see gekom, so dat die skuit toe was onder die golwe. Maar Jesus was aan die slaap. Daarop kom sy disippels en maak hom wakker en sê, Here, red ons, ons vergaan. En hy sê vir hulle, waarom is julle bang, klein gelowiges? Waarom is julle bang, klein gelowiges? Toe die disippels na die storm begin kyk en vrees word wakker in hulle harte, toe sê Jesus, hulle is klein gelowig. Hoe kry die vyande dus reg om die geloof in jou te sif? Hy wek vrees op in jou. Hy laat jou na die storms kyk en hy maak jou bang. Hy gee jou angstigheid. En daardeur sif hy dan geloof. Sif hy dan jou geloof. Hoe moet jy echter hierdie toetse na kyk? Hoe moet jy daarna kyk? Na hierdie storms. Jakobus 1 vers 2 sê, ag dit loutere vreugde my broeders, wanneer julle in allerhande versoekinge val. Omdat julle weet dat die beproeving van julle geloof lydsaamheid bewerk. Hy sê wanneer daar beproewinge is, is dit om julle geloof te beproef. En hoe jy daarna moet kyk is nie met vrees nie, is nie met angst nie, is nie met bekommernis nie, is met vreugde. Is met vreugde. 'N ander perspektief, 'n ander oogpunt. Hierdie woordjie ag moet ek met jou deel, want dit gaan jou bless. Die woordjie ag in die Grieks beteken to lead, that is command, with official authority. Ek lees weer, to lead, that is command, with official authority. Dis wanneer jy ag, nou kry die prentjie, hier kom 'n beproeving, hier kom 'n toets, of hier kom 'n versoeking, wat die ene ook al. Jy kan met vrees daarna kyk, jy kan met angst daarna kyk, jy kan met bekommernis daarna kyk. Dit sif jou geloof. En wanneer jou geloof dus beproef word, gaan dit nie staan nie. Om te keer dat die beproeving wat jou geloof toets en beproef, om te keer dat jou geloof ophou, moet jy dit aanspreek. To command with official authority. To command with official authority. So hy sê, ag dit loutere vreugde, my broeders, wanneer julle in allerhande versoekinge kom. Lei met vreugde. Spreek met vreugde. Spreek aan met blydskap en autoriteit. Hierdie versoeking wat jou pad langs kom. Of hierdie beproeving. Of die vyand wat op jou aanval om juis jou geloof te sif. Spreek het aan met autoriteit en blydskap en vreugde. Moenie wegvlug daarvoor nie. Moenie in vrees vlug nie. Kinders van die Here, weerstaan die vyand. Ek gebruik hierdie baie gereeld, jy hoor het al gereeld. 'N kind van die Here weerstaan. Hy weerstaan. Hy staan. Hy staan. Hy weer staan, hy weer hardloop nie weg nie. Hy weer vlug nie. Hy weer staan. Maak nie saak hoeveel keer die vyand kom nie. Al kom hy 10 maal 'n dag, elke keer, weer 'n keer, staan jy.
Weer een keer staan jij. Jij vlug niet. Jij weer staan. Met gezag, autoriteit en blijdschap. Hoe krijg die vijand het recht om ons geloof te sif? Hij gebruikt omstandigheden dat ons oog daarop focus om vrees zwakker te maken in ons. Maar hij gebruikt ook mensen. Hij gebruikt mensen om mij bang te maken of om mij te krijgen om te vrees. Ons lees in Deuteronomium 20 vers 8. And the officers shall speak further to the people and say, what man is fearful? What man is fearful and faint hearted? Let him return to his house, lest because of him his brothers' minds and hearts faint as does his own. Die woord sê, wanneer daar oorlog gaan gemaak gaan word, of oorlog gaan wees, moet die officiere, die wat vrees het, vra om huisie te gaan, voordat hulle vrees aansteek by die ander. So hoe krijg die vijand het recht om jou te laat vrees en so jou geloof te sif, door om vreesbevangen mensen te gebruik, door hulle vrees kom steek hulle jou aan, om vrees in jou hart wakker te maken. Hij gebruikt mensen met vrees, om vrees bij ons wakker te maken. Dan die Bijbelse tijd, in die officieren voor die mensen met vrees, die mannen met vrees, gevra om eerder meisje te gaan. Ek wil nie, jy moet op geskik wees, maar als iemand bij jou kom keier wat net dood, negativiteit en vrees spreek, is het dat betekent beter om eerder te vragen, maar net eerder huis toe te gaan. Als toe te laat dat sy negativiteit en sy vrees jou beïnvloed, dat jij ook begin bang wordt en jou geloof daardoor beïnvloed wordt. Hij gebruikt omstandighede, hij gebruikt mensen en hij gebruikt, ik wil zeggen, hij gebruikt onbenullighede. Goed wat niet nodig is om oor bekommer te wees nie. Blaas hy op dat ons dit begin vrees. Maar moet om je toelaat nie. En hoe ga je dit doen? Bid vir jou geloof. Bid vir jou geloof. Dan gebruik hy ook woorden. Net soos wat die woord geloof bou, kan hy ook negatieve woorden gebruik om geloof af te breek. En die woord sê vir ons in Numeri 13 vers 32, die manne het een slechte gerug onder die Israëlieten verspreid oor die land wat hulle verken het. Ek ken die verhaal, die verspieders gaan uit om die land te verken, en 10 van die verspieders kom terug met slechte geruchten en hulle versprei slechte kwaad, negatieve woorden onder die volk, en die volk groeit dit naderhand. Want geloof komt door die gehoor, en goeie geloof komt door die prediking van die woord, negatieve geloof of vrees en angst komt door negatieve woorden. En so het hy het recht gekregen, die volk eerder die negatieve verspieders gegroeid, als vir die positieve verspieders. En dan wie gebruik je vijand nog om je geloof af te breken? En ek wil je afsluit. Hy gebruik jouself betek jou. Wanneer je jouself afbreek en jou eie geloof afbreek. Romeine 8 vers 6 sê, want die vlees, die wat vlees bedink is dood, maar die wat gees bedink is lewe. Judas 21 sê, maar jylle geliefdes, moet jylle self opbou in jylle allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid. Jylle moet jylle self opbou dier om in die Heilige Gees natuurlijk te bid, dier gebed in die Gees. Maar het is jou taak om jouself op te bou, nie jouself af te breek nie. Wanneer jy negativiteit bedink, wanneer jy dood bedink, wanneer jy die negatieve dinge bedink, dan
breek je jezelf af. Je moet jezelf niet afbreken in je geloof nie. Bouw jezelf op, deel om positief te bedanken en in die geest te bid. Ek vraag jou in hierdie tye wat ons leef, bouw jezelf op, deel om in die geest te bid en die woord te bid. Bid vir jou geloof en weersta die vijand wat jou geloof wil sif. Onthou hierdie woord, ek weet ons het al voorheen hierna gekyk. Ek is wel bewus, maar in my gees voel ek, dis tyd om het weer te deel, dat jy dit weer hoor en het toepas in jou leven. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie, dat ons gedurig deur na die woord kan luister, herhaaldelike kere na die woord kan luister, en ons self kan herinner aan die woord. Heere, ons is wakker, ons besef dat ons het een vijand, en ons besef dat hy loop rond en hy wil verskeur, want die dief kom om te steel, te verwoes en te slag, sê Johannes 10 vers 10. Hy kom nie om ons vriend te wees nie, hy kom nie om ons levens op te bou en te verbeter nie, hy kom net om te vernietig, te verwoes, dood te maak, en hy kom om ons geloof te sif, maar ons gaan hom dit nie toelaat nie. Ek wil nou bid vir elke een van die kinders, elke gelowige, dat hulle geloof sal staande bly en nie sal ophou in hierdie uitdagende tyd nie. Ek bid het in die naam van Jesus. Ek bid het in die naam van Jesus. Ek bid het in die naam van Jesus. Here, dat hulle geloof sal sterk wees, staande bly in hierdie uitdagende tyd. En nie, dat hulle nie sal toelaat dat die vijand dier omstandighede, dier mense, dier negatieve woorde, dier vrees, of dier hulle self afgebreek word en gesip word nie. Maar dit sal sterk staan, sterk bly, sterk wees en groei in hierdie tyd. En ons bid het in die naam van Jesus. Amen. Wees sterk, staan sterk, weerstaan die vijand, beskerm jou geloof, bid vir jou geloof en bou jouself op in jou geloof. Moet jouself nie afbreek nie. Jy moet 'n wonderlike aand verder hê en 'n geseënde week. Ek groet jou in Jesus naam. Tot ziens.